Goeiemôre liewe broer en suster. Baie hartlik welkom by ons diens op Goeie Vrydag. Dit is die dag wat die Here gemaak het. Laat ons daaroor bly wees en laat ons onsself verheug in die Here, ons God. Ek herinner u vanmôre aan die woorde van Jesus in Johannes hoofstuk 13 vers 33. In die wêreld sal julle dit moeilik hê. Maar op goeie moed, ek het die wêreld klaar oorwin. Laat ons saam bid met mekaar. Here almagtige God, Skepper van die hemel en die aarde. U het ons Vader so oneindig lief. En ons dank u vanmôre dat ons deel kan wees van u kinders. Ons dank u vanmôre, Vader, dat ons in hierdie tyd nog steeds die voorreg het om u woord met mekaar te deel. Baie dankie vir 'n nuwe môre, 'n nuwe dag wat u vir ons gee. En wil ek gee, Vader, dat u verheerlik sal word in alles wat ons in hierdie dag doen. Broers en susters, van die drie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees, genade, barmhartigheid en vrede vir elkeen van u. Amen. Ek wil, vriende, vanmôre kortliks vir u voorlees uit die woord van die Here. Uit 1 Johannes hoofstuk 4 vanaf vers 7. Geliefdes, ons moet mekaar lief hê, want liefde kom van God. En elkeen wat lief het, is 'n kind van God en ken God. Wie nie lief het nie, het geen kennis van God nie, want God is liefde. Hierin is God se liefde vir ons geopenbaar. Sy enigste seun het hy na die wêreld toe gestuur, sodat ons deur hom die lewe kan hê. Werklike liefde is dit. Nie die liefde wat ons vir God het nie, maar die liefde wat hy aan ons bewys het, deur sy seun te stuur as verzoening vir ons sondes. Geliefdes, as dit is hoe God sy liefde aan ons bewys het, behoort ons mekaar ook lief te hê. Niemand het God nog ooit gesien, maar as ons mekaar lief het, bly God in ons en het sy liefde in ons sy doel volkome bereik. Dit is die woord van die Here. Laat elkeen wat ore het hoor wat die Here aan ons wil sê. Ek wil, vriende, vanmôre by hierdie geleentheid kortliks met u praat oor God se opofferende liefde as sekerheid vir elkeen van ons. Terwyl die wêreld 'n krisis beleef en onsekerhede, die dinge waaraan ons gewoond was omvergewerp is, deur die ellende wat COVID-19 in die wêreld veroorsaak, wil ek graag vanmôre by hierdie geleentheid vir u herinner aan die opofferende liefde van God, die ware liefde van God, wat ons sekerheid in hierdie tyd moet wees. Die woorde wat u seker die meeste gebruik het, die afgelope paar dae, of die meeste gehoor het. En ook nie maar net onsself as 'n klein gemeenskap of as 'n klein groepie mense nie. Maar helaas seker in die hele wêreld, of ten minste 'n grootste gedeelte in die wêreld, is corona, COVID-19 of lockdown. Die wêreld word hierdeur bedreig, ons eie lewens word hierdeur bedreig. En dit maak nie saak waarvandaan 'n mens kom nie. Dit maak ook nie saak, vriende, wat ons sosiale status is nie. Ons almal se lewens word hierdeur bedreig. Ons almal voel bang. Ons almal is bekommerd.
Ons almal is onseker en tereg ook. Ons mis mekaar se naby. Ons mis mekaar se saam wees. Ons mis ons gemeenskapslewe. Ons mis ons byeenkomste in die kerk. Ons mis ons vryhede. Ons mis die dinge waaraan ons gewoon was. Die dinge wat onbewustelik sekerheid en waarborg vir ons gebied het. En nou vriende, in 'n groot mate is al hierdie dinge omvergewerp. Sonder om daaraan te dink, het ons net geleef. Maar net geleef en dinge gedoen, sonder om daaroor te dink, na te dink, of sonder vriende om rarig waar die lewe te waardeer. Maar nou is dit anders as voorheen. Die dinge waaraan ons gewoond was, is nog nie meer gewoon nie. Ons moet versigtig wees waar ons vat. Ons moet versigtig wees waaraan ons vat. En ons moet versigtig wees waaraan ons raak in hierdie tyd. Ons moet afstand hou tussen mekaar. Ons moet wegstaan van mekaar. Ons moet wegbly as ware van mekaar. En onsself isoleer. En ek dink vriende, daar is in 'n tyd soos hierdie dat ons sekerheid nodig het. Of wat ons soek na dinge wat vir ons sekerheid bied, of wat sekerhede aan ons kan bevestig. In 1 Johannes hoofstuk 4, vers 7 tot 12, word ons herinner aan ons ware sekerheid. En word ons herinner aan die ware rede oor waarom ons mekaar moet lief hê. En ek dink vriende, dat in 'n tyd soos hierdie van onsekerheid, bied Johannes 1 Johannes 4 vanaf vers 7 vir ons hierdie sekerheid. En weet die sekerheid in hierdie gedeelte lê nie daarin dat dit te maak het met 'n opdrag nie, maar dit lê daarin dat ons jubelend die lofprysing van die verrassende van God se liefde kan ervaar. En die wonder daarvan is dat hierdie ongemotiveerde liefde vir ons is. Dit is 'n daad van God. Maar dit is juis hierdie ware liefde van God wat ons dwing of dring om mekaar lief te hê. Dit is hierdie ongemotiveerde liefde van God wat vir ons 'n basis van sekerheid in hierdie onsekere tye kan wees. Jy sien vriende, God is liefde, is nie 'n algemene uitspraak in hierdie gedeelte nie, maar die begronding of die basis om mekaar ook lief te hê. Maar op die basis van ons hoop, die basis vir ons troos, ons stewige fondasie, ons sekerheid, ook tydens die krisis van COVID-19, of wat tans in die wêreld is. Vriende, die Paasevangelie, wat vertel van die kruisiging van Jesus Christus op Golgotha, wat ek en u in hierdie krisistyd herdenk, vertel dat God hom inlaat in ons nood. Kan jy dit glo? Dat in hierdie sondige wêreld, met sondige mense, soos ek en u, laat God hom in ons nood. Ook nie maar net vrede in COVID-19 alleen nie, of tydens COVID-19 alleen nie, maar ook
in tye van siekte, laste, in tye van die nood wat ander mense op ons bring, wat ons lewens verongeluk en baie keer baie seer veroorsaak. Die nood van raaiselagtige dinge wat oor ons lewens wat kom, wat ons nie kan verstaan nie, wat ons ook nie weet waarom dit gebeur nie, wat ons vriende ook nie weet hoe dit gebeur nie. En baie keer, vriende, ook die nood wat deur ons eie domme self in ons lewens veroorsaak word. Die belofte is, onthou ek is saam met julle tot aan die volëinding van die wêreld. God stuur sy seun, vriende, en laat hom kruisig om ons sonde te versoen. Hierdie opofferende liefde van God is ons sekerheid. Hy kom en hy laat hom in by ons lewe, tot bevryding, tot verlossing en hoop. En het bly, vriende, ook in hierdie tyd wat ek in die beleef, regtig die antwoord vir ons. Hy kom na ons toe, juis omdat God se liefde opofferend is. Jy sien, vriende, soms en meestal, seker altyd, dink en begeer ek en nie, dat God sy liefde aan ons moet openbaar, deur dinge wat hy vir ons gee, of die dinge wat hy vir ons doen, wat hy vir myself doen, die dinge wat ek verlang en begeer, vir my vriende, vir my familie, vir die mense vir wie vir my belangrik is. Maar ware liefde lê daar in vriende, in die kruisdood van Jesus Christus. En daarin sien en ontdek ek nie wat ware liefde is. En dis waarvandaan ons uitbeweeg. In nood, in tye van nood en onsekerheid. Waarvandaan ek en nie uitbeweeg met ons eie lewens. Ek en nie beweeg daarvandaan uit na die wêreld toe. Sodat ander in nood, sodat ander in pyn, sodat ander in onsekerheid, sodat ander in bangheid, sodat ander in vertwyfeling, die onsigbare God kan sien, en ware sekerheid in hulle lewe kan ervaar. As ek in die weg beweeg, vriende, in hierdie wêreld in, vanuit hierdie sekerheid van die opofferende liefde van God, wat gestalte vind ook in die kruisdood van Jesus. Maak het vir ons moontlik, vriende, om goeie moed te hou, wetende dat hy die wêreld klaar oorwin het. Jy sien, omdat God liefde is Jesus Christus gekruisig. Ons sekerheid, vriende, lê ook in vers 12, dat sy liefde volkome, totaal, geheel en al, sy doel in ons lewens sal bereik. Onsekerheid in nood, onsekerheid van hoop, onsekerheid dat ons sal wees, vriende, wat hy vir ons wil. Onsekerheid dat ons weer sal lag en bly wees. Onsekerheid dat ons weer mekaar se teenwoordigheid in die huis van die Here sal beleef. Onsekerheid dat ons weer by mekaar sal kom in die huis van die Here om hom te loof en te prys en jubelend ons dankbaarheid teenoor hom te betuig. Lê hierin. Omdat hy ons genadig is. En daarom, vriende, bid ons in hierdie tyd, Here,
verhoor ons gebede. Here, sien ons nood raak. En Here, wil U aan ons volkome redding en verlossing bied. U sien, vriende, dit bly waar, dat hy alleen ons ware sekerheid is. Dat sy liefde nog altyd ons behoud was in tye van nood. Ek nooi u daarom vanmôre, laat ons vashou aan die geloof. Wetende dat hulle wie hom liefhet, ken God. En wie God ken, kan seker wees van sy ewige hulp in tye van nood. Ons vier met dankbaarheid en met vreugde die kruisiging van Jesus Christus in 2020. Met volle hoop en sekerheid en volle oortuiging van die nabyheid van God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees in elkeen van ons lewens. Die Here seën u oorvloediglik met die teenwoordigheid van sy Heilige Gees. En die Here vriende, gee vrede aan elkeen van u in hierdie moeilike tyd wat u beleef. My begeerte sou wees vanmôre om saam met u in die huis van die Here bymekaar te kom. My begeerte sou wees vanmôre, vriende, om u te omhels en so die vrede van die Here met u te deel. Maar deur die krag van die Heilige Gees, as ek vanmôre saam met u. En dan nou Jesus sê, waar 2 of 3 in my naam by mekaar is, daar sal ek wees. Amen. Ons het vanmôre, vriende, ook die voorreg om die nagmaal saam met mekaar te vier. Ek weet vanmôre, vriende, is hierdie vreemde omstandighede. U doen dit daar by die huis, en ek is hier. Maar ek wil vir u nooi vanmôre, vriende, om die nagmaal saam te vier met mekaar, en te hoop en te bid, dat deur die Heilige Gees, God uself, met hom en met mekaar vanmôre sal versoen. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir die voorreg om so u woord met mekaar te deel. Baie dankie, Vader, dat ons op so 'n manier die nagmaal saam met mekaar kan vier. Here, bind ons vanmôre deur die Heilige Gees, deur die eet van die brood en die drink van die wyn, aan u. Bring ons nader na u. Vader, bring ons ook vanmôre nader na mekaar. In die naam van Jesus vra ek dit vanmôre. Amen. Terwyl ons vriende 'n lied kry, kom ons luister na die verhaal van die instelling van die nagmaal. Here Jesus het in die nag waarmee oorgelewer is, brood geneem, en nadat hy God daarvoor gedank het, het hy dit gebreek en gesê, dit is my liggaam, dit is vir julle. Gebruik dit tot my gedagtenis. Net so ook het hy na die maaltyd die beker geneem en gesê,
Hierdie beker is die nuwe verbond wat deur my bloed beseël is. Gebruik dit elke keer as jy daardie drink tot my gedagtenis. Elke keer as jy van die brood eet en uit die beker drink, verkondig jy die dood van die Here totdat hy kom. Jy kan vriende die brood en die wyn of sap nader kry, omdat ons dit nou gaan gebruik. Kom ons bid saam. Almagtige God, U wie barmhartig is, en U wie vrede aan ons gee. Dankie dat ons met een gedoop kan wees. En dankie Vader, dat ons gemeenskap met U en met mekaar kan beleef, deur te eet van die brood en te drink van die wyn. Jesus, U leer aan ons dat wanneer ons dit doen, moet ons dit doen tot U gedagtenis. Aan U al die lof en die eer. Ons aanbid U. U is waarlik verlosser en zaligmaker. Seën die brood en die wyn, wat ons nou sal geniet. Amen. Vriende, die brood wat U vanmôre het en wat ons spreek vanmôre, is die gemeenskap met die liggaam van ons Here Jesus Christus. Ek nooi U om te eet en te glo dat die liggaam van Jesus op Golgotha gekruisig is, as volkome verzoening vir al ons sonde. Net so vriende, is die beker van danksegging, die gemeenskap met die bloed van ons Here Jesus Christus. Kom drink almal nou saam en glo dat die bloed van Jesus op Golgotha gevloei, sodat al ons sonde afgewas kan word. Kom ons bid saam. Onze Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word, en laat Here U koninkryk kom. Laat U wil geskied in ons lewens, net soos U wil geskied in die hemel. En word verheerlik, Vader, in ons aanbidding van môre. En baie dankie vir hierdie saamwees. Vriende, ontvang die seën van die Here. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met die almal wees en bly tot in alle ewigheid. Amen. Vriende, ek wil vir u nou hê en vir die vraag van môre. Kom ons hou by die regulasies wat afgekondig is vir die tyd waarin ons leef. Kom ons was ons hande gereeld, ten minste vir 20 sekondes. Kom ons reinig
En ons vat ons hande met middels, so ver dit moontlik is, en gereël. Kom ons hoor saam die reël om tuis te bly, en net uit te gaan vir die essensiële dinge. Kom ons hou by die reël om nie onnodig te kuier en onnodig buitekant te wees nie. Dit is vir ons eie veiligheid en dit is ook vir die veiligheid van ander mense. Kom ons wees verantwoordelike kinders van Jesus en help so om die verspreiding van die virus te beperk of die verspreiding van die virus nie verder te neem. Bly veilig in die huise, ondersteun mekaar en wees lief vir mekaar. Onthou altyd, ons sekerheid lê in die opofferende liefde van God, onze Vader. Mooi bly.